the truth always hurts. She'll pack your pride, leave it buried in dirt. Lekker hallo julle en welkom by die storie van Afrikaans. My taal, jou taal, die een wat my hart laat klop en soms laat lag tot my maag pyn. Ek is jou trotse Afrikaanse gids en vandag gaan ons diep in die wortels, die gees en die siel van Afrikaans duik. Ons praat maklik, soos pelle met klomp liefde. Maak vas, hierdie gaan 'n wilde rit wees van geskiedenis, gedigte, boeke en bietjie sarkastiese grappe wat jou sal laat giggel. Afrikaans is nie net woorde nie. Dit is 'n lewe, 'n storie, 'n Bybelvers wat jou gryp. Dis gedigte wat jou laat voel en boeke wat jou wêreld skud. En laat ek gou iets regstel. Afrikaans is nie 'n wapen van onderdrukking nie. Dis my taal, my kultuur, my trots. Dis die woorde wat my ouma gebruik het om stories te vertel, die liedjies wat ons by die kerk gesing het en die grappe wat ons met vriende deel. Dis nie iets om te blameer nie, dis iets om lief te hê en te vier, soos 'n ou foto wat jou hart warm maak. Terug na 1652. Jan van Riebeeck en sy mense land met Nederlands in hulle mond. Maar die Kaap was nie Amsterdam nie. Dit was meer soos 'n mal markdag met almal wat saam praat. Hier was Khoisan mense, slawe uit Maleisië, Mosambiek en Indonesië. En later Franse hugenote wat godsdiens, dramas ontsien het. Elkeen het hul taal saamgebring en Nederlands het begin meng. Khoisan woorde, Maleise klanke, bietjie Portugees, dis soos 'n taalkos wat almal saam geroer het. Die groot ding, slawe het baie bygedra. Hulle het 'n eenvoudige Nederlands gepraat, Hottentot Nederlands genoem, woorde soos baie en pisang kom daar vandaan. Toe kom die hugenote in 1688 met woorde soos kombuis en piknik. Selfs die Britte het later woorde ingebring. Afrikaans is soos 'n mengelmoes sop. Almal gooi ietsie in. En dit smaak so lekker jy wil die pot lek. Teen die 1800s begin mense Afrikaans skryf, nie net praat nie. Die Genootskap van Regte Afrikaners in 1875 sê: "Genoeg met Nederlandse nonsens, laat ons ons eie taal druk." Hulle het Bybels vertaal, gedigte geskryf en in 1925 word Afrikaans amptelik. Dis soos jou neefie wat skielik 'n rockstar word. Niemand het dit verwag nie, maar almal is mal daaroor. Kom ons praat vanne, want sonder jou van is jy maar net 'n ou, nee. Afrikaanse vanne is soos 'n geskiedenisboek op jou ID. Baie kom uit Nederlands, van 'n Merwe, van Wyk, Botha. Van 'n Merwe beteken van die moeras. Ja, iemand se oupa het seker in 'n moeras vasgeval en gedink, cool, ek bly hier. Dan is daar Franse hugenote vanne, soos de Villiers, van die velde en de Tooi wat beteken van die dak. Ons vanne kom van ver, maar nou is dit so Afrikaans soos 'n Sondagkerkdiens. Dit bind ons aan ons wortels en aan mekaar. So wat is jou van en jou storie? Deel dit in die kommentaar. Ek wil graag weet. Afrikaanse kultuur is diep, soos 'n goeie boek wat jy nie kan neersit nie. Een groot tradisie, Bybelvertalings. Die eerste volledige Afrikaanse Bybel, die Bybel in Afrikaans, kom in 1933. Maar vroeër vertalings deur die Genootskap van Regte Afrikaners was groot. Hulle het gesê, hoekom Nederlands lees as ons Afrikaans kan praat? Dit was 'n missie om die woord in ons taal te bring. Die 1933 Bybel was soos 'n liefdesbrief aan Afrikaans. Dit het ons taal uit die plaas gehaal en iets spesiaals gemaak. Dit was so 'n treffer, selfs die dominee het waarskynlik 'n dansie gedoen. Ons is lief vir familie en die land. Boerdery sit in ons bloed, van wyn in die Kaap tot skaap in die Karoo. Feeste soos Erfenisdag op die 24 September vier ons kultuur met musiek, stories en natuurlik braai. Boeremusiek is in ons bloed. Viool, konsertina en 'n ritme wat jou voete laat beweeg. Al dans jy soos 'n hoender op warm kole. Ons hou aan tradisies vas, maar ons Afrikaans is nou 'n bietjie meer modern, met nuwe woorde en gees. Dis soos om 'n ou Bybel te lees, maar met 'n bietjie nuwe siel. Ek dink ek lees al boeke vandat ek my oë oopgemaak het toe ek gebore was. En in ons pragtige taal is daar verskriklik baie boeke en poësie. Ons taal het woorde wat jou hart breek en jou kop laat draai. Neem Eugene Marais. Sy Winternag is soos 'n mes in die siel, maar so mooi dat jy dit wil frame. Dan is daar NP van Wyk Lou met gedigte soos Die beeld van die jeug. Dis Afrikaans wat jou asem steel. Hierdie ouens het ons taal laat sing en hul woorde bly leef, soos daai liedjie wat jy nie uit jou kop kan kry nie. Boeke, ons het boeke wat die wêreld geskud het. Kringe in 'n bos van 1974 is 'n storie van liefde en stryd. Pure Afrikaanse hart. Breyten Breytenbach se Eysterkoe moet sweet. Meng poësie en prosa wat jy laat dink, yes like, Afrikaans is diep. Moderne skrywers soos Deon Meyer hou die vlam aan met misdaadverhale soos Koors, wat jou nagte laat opbly. Vergeet Netflix, hier is jou drama. Die snaakse kant, ons lees hierdie diep goed, maar gooi ook grappe rond op WhatsApp. Afrikaans is ernstig en snaaks. Ons kan Bybelverse sê en dan 'n grap vertel wat jou ma sal laat bloos. Ons boeke en gedigte is soos mense, ingewikkeld, maar pyk. Afrikaanse spreekwoorde is goud. Aanhouer wen, hou aan en jy wen. Dis soos jou ouma se raad, maar net meer oemf. Of die appel val nie ver van die boom af nie. Kinders is maar soos hulle ma's en hulle pa's. Elke pot het 'n deksel, beteken daar's iemand vir almal, selfs vir daai ou wat sy sokkies met sandale dra. Ons oortuigings kom uit Calvinisme, harde werk, dissipline en respek. Ons Bybelvertalings het dit versterk, met woorde wat troos en inspireer. Maar ons bly lag. Jy moet die bil by die horings pak. En dit sê gryp die lewe, moenie soos 'n ou chor staan nie. Afrikaners is vriendelik. Ons groet met 'n hallo of 'n druk wat jou ribbes toets. Gaste kry kos, 'n koue koeldrank en 'n goeie storie. Respek is groot. Ons sê oom en tannie vir ouer mense en ons waardeer tradisie. Harde werk, dis ons ding. Van boerdery tot besighede, ons glo jy moet werk vir wat jy wil hê. Die beste deel, ons werk hard, maar ons geniet die lewe. Gee, maar moenie dink ek betaal jou skuld nie, chom. Daar sy, Afrikaans in al sy glorie, van Jan van Riebeeck se skepe tot Eugene Marais se gedigte. Hierdie taal is ons in. Ons vanne vertel stories, ons Bybels en boeke inspireer. En ons spreekwoorde laat ons lag. Ons is vriendelik, respekteer en werk hard. Maar ons bly lag vir die lewe, se mal goed. Dankie dat julle saam met my getuig het hierso, ouens. Deel asseblief jou gunsteling Afrikaanse gedig of boek in die kommentaar. Enige feite wat julle dalk het van die ontstaan van ons taal. Laaste maar nie die minste nie. Druk asseblief die like knoppie en subscribe aan my kanaal en so kan ons Afrikaans verder laat leef. Die heel laaste dingetjie, ek beloof. Wat wil julle volgende sien in Afrikaans op Angry Bird Lady, aka die kwaai voëldame?